Soos ek gesê het voor ons in 'n breek was. Jy gaan op 3 maatskappye in jou. Krieger Industries. Reuters Pty Limited. En Excellence Consulting. Dit sal oorgedra word in die naam. Sê vir my, het jy hier enige vraag? Misschien? Meneer, ek is geskok. Ek het dit regtig nie verwag nie. As jy wil hê ons firma moet dit doen, sal ons dit doen vir jy. So ek weet eens wat om te sê op dit nou. Wel, al wat ek kan sê, mevrou, van wat ek sien, het meneer Reuters baie mooi na jy gekyk. En ek weet, ek gaan die keer een moeilike pad vorentoe wees met mevrou Reuters. Maar dit was sy laaste wense. 21 miljoen. Het gaan nie werk nie. Wat dink hy is hy? Wie was hy? En wie dink sy is sy? Om al my geld te vat? Het gaan nie deeg nie. Ek sal my prokureur bel. Hallo, Lee? Ja, ek luister. Ek het jou nodig, jy is mos 'n prokureur. Hoe bedoel jy, wat gaan aan? Ek kan nie die ding, ons sal moet sit en gesels, ek en jy. Ja? Waar kom jy aan, Jenny? Jenny? Ja. Nee, ek het online gekyk en deur die papiere en toe kry ek haar mos voor so deur die agency. Ja, nou sit ek in die ding vasgevang. Sê gou vir my, ek jy onnodig, kan jy ook kom na die huis toe gaan? Ons moet gesels. Ek is nou daar. Is reg so dan. Ok. Ok, bye. Hallo? Mevrou Reuters? Ja, sê? Is die undertakers hier? Ja, ek is bly jy skakel. Ek hoop jy skakel in verband met die verrassing. Reeds in verband met die verrassing, mevrou, ons kan ongelukkig nie onmiddellik voortgaan met die verrassing nie. Hoekom nie? Julle familiedokter het gebel om te sê dat ons die verrassing op hold moet sit vir nou. Wel, ek voel ek het die laaste sê, ek is sy vrou. Julle moet so gauw as moontlik die verrassing moet julle doen. Ongelukkig nie, mevrou, as die medische dokter gesê het, ons moet nou, hulle praat iets van een autopsie. Autopsie? Vir wat? Mevrouw, vir die details, ek stel voor dat die dokter bel. Ek sal haar nou skakel. Baie dankie, meneer. Dankie. Is reg so. Ok dan, okay, bye bye. Dis mevrou Reuters hier so. Goeiedag mevrou Reuters, wat ek voel baie ongelukkig nou. Ek het nou net 'n telefoonoproepie ontvang om te hoor dat my man se verrassing word gestop want u wil verdere ondersoeke doen. Dis reg ja mevrou, daar het 'n paar goedjies opgekom wat ons agterdogtig gemaak het en ons moet die verrassing stop. Kan u vir my sê wat het u so agterdogtig gemaak want ek voel my man se liggaam moet tot rust gelê word. Ongelukkig kan ons nie daardie informatie gee. Gedoen is. Mevrou, ek is dokter, ek is sy vrou. En ek voel ek het die volste reg om besluite te maak wanneer ek kom by my man se liggaam. Ek verstaan dit mevrou, maar as daar hof wil helpkom en vir my daai opdrag gee, dan moet ek dit doen. Dokter, hy was 'n siek man. Daar is niks ander goedjies wat julle hoef te ondersoek nie. Hy was siek en hy is van natural causes. Is hy gesterwe. Ongelukkig het ek 'n opdrag gekry en ons gaan voort met die Dan sal ons mekaar maar weer sien. Sien mevrou. Reg so. Bye bye. Ja. Ek sal nou vir jou gaan.
Lee? Yes? Waar is jy? Ek breek nou hier bij. Kom asseblief, ek het die regtig nou nodig, asseblief. Ek is nou daar. Ek moes myself kleed. Lee, hoe dik weet dit doen aan my Lee? Hoe kon jy? Sterk dus. Kom binnen. Dag sê, mevrou Reuters. Onderzoekbeamte Spies, Johan Spies. Ek is hier in verband met 'n moord. Moord? Talk of hier, om die plek te onderzoek. Wat ek? Mag ek hierdie plek onderzoek met u, sonder u permissie? Ek wil eerst die ek dit kyk. Dus noem my daar sal. Zekerlijk, maar meneer. Meneer, ik kan niet met kalm gaan niet. Meneer. Je mag niet aan mij vatten, mevrouw. Op bevel. Jullie twee aanzakken, behoort het aan u, mevrouw? Ja, dat behoort aan mij. Oké, mag ik toegang krijgen? Wel, jammer. Hij heeft toegang. Meneer? Mevrouw, u mag nie hierdie ondersoek belemmer nie. Wel, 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 my vriend. Wat het ons hier? My pille, meneer. Spies, jou door. Is my pille, meneer. Mevrouw, u is onderwijs. Die nadoodse ondersoek het bewys dat hierdie middel in die manse lichaam gevind is. Is onmoontlik, meneer. Die is onder arrest. Meneer, ek sal nooit so iets doen nie, meneer. Ek wil my prokureur sien. En nog iets wat u sê kan weerhou word in die hof. Meneer, ek het jy gesê. Sê dit van jou prokureur, mevrou. Meneer, ek het niks vergeet. Ek het gesê.